Die ja maar gelowige bely die krag van gebed en sal saam met Jakob tot die God van die verbond bid en sê: Here, red my. Maar dan tog voortgaan om homself te probeer red. Tog maar voortgaan om op sy eie bene te probeer staan. Ten diepste glo die ja maar gelowige dat God diegene help wat hulle self help. Benoude kat maak benoude spronge, sê die spreekwoord. Maar dit help nie, want Jakob kan daardie nag nie slaap nie. Wie van ons ken ook nie die slapelose nagte nie? Daar kan baie redes voor wees. Geldjies het opgeraak, jou dinge by die werk werk nie meer uit nie, jy kan nie vorentoe kom nie, het voel vir jou asof jy in gom swem, jou kinders is in die moeilikheid, jou huwelik is op die rotse. Jy word skielik wakker en jy dink dis al 6 uur en dan kom jy agter, dis nou eers 1:30. En dan lê jy daar, terwyl jou gedagtes in die ronde tol, en hoe meer jy jou probleme probeer deurdink, hoe groter word hulle. Ons teksvers sê, 'n man het met hom geworstel, die seun van God in menslike gedaante, eeue voor sy eintlike vleeswording deur die maagd Maria, worstel hy met Jakob.